In hierdie episode kyk ons na politieke partye se standpunte oor Nasionale gesondheidsversekering of NGV. AfriForum is om verskeie redes gekant teen die NGV. Dit is 'n projek waarvan die geskatte kostes en diensbehoeftes hoegenaamd nie bekend is nie, maar wat nogtans op die reeds oorlaaide belastingbetaler afgedwing word. Dit sal waarskynlik ook tot enorme vlakke van korrupsie lei en heelwat onnodige en duur bureaukrasie skep. Die regering probeer opportunisties hiermee stemme onder armkiesers werf, maar dit gaan die privaat gesondheidssektor vernietig en onder meer daartoe lei dat baie mense uit die middelklas as ook mediese praktisyns en spesialiste emigreer. Die krimpende pool belastingbetalers en gesondheidswerkers wat dit gaan veroorsaak, gaan die stelsel ondergrawe en uiteindelik kelder. Juist die armes sal onder van die groot verloorders tel. Die ineenstorting van SA Ligdiens, Eskom, die poskantoor, die SAIK en openbare onderwys toon werklik waar dat die ANC-regering 'n deurlopende, omgekeerde Midas-aanraking het wat die bestuur van staatsbeheerde ondernemings betref. Nou van die politieke partye se standpunte. Volgens die DA gaan die NGV wetsontwerp deur gesondheidsorg te nasionaliseer dieselfde korrupsie en algehele wanbestuur bring as wat die ANC aan Eskom, SAL, plaaslike regering en omtrent alles wat dit aanraak gebring het. Die DA ondersteun die idees van universele gesondheidsorg, maar nie onder die ANC regering nie. Hulle glo universele gesondheidsorg kan bereik word deur bestaande strukture te benut. Die president van die IFP sê dat die IFP ondersteun universele toegang tot gesondheid, maar die NGV wetsontwerp is 'n resep vir rampspoed vir die gesondheidssektor in Suid-Afrika. Soos uitkomsgebaseerde onderwys wat die onderwysstelsel gestrem het, sal die NGV wetsontwerp dieselfde aan die gesondheidssektor doen. Volgens die VF Plus is die NGV 'n ANC geskepte parasiet wat ook die land se privaat gesondheidssektor gaan vernietig. Dit is 'n politieke foefie van die ANC om stemme te kry vir die 2024 verkiesing. Dit beloof alles vir almal, maar op die ou end gaan dit daar niks vir niemand oorbly nie. Die ACDP verwerp ook die NGV wetsontwerp in die huidige formaat en sê dat die gevolge van hierdie wetgewing verrykend en baie duur sal wees, met die onvermydelike gevolg dat ons 'n uittog uit die land deur mediese maatskappye en mensekapitaal sal sien. Volgens ActionSA het die staat deurgaans bewys dat hy nie in staat is om geld of komplekse stelsels te bestuur nie, soos byvoorbeeld Eskom, Transnet en SASSA. En die skepping van nog 'n gesondheidsorgreus sal dus min doen om gesondheidsorgprobleme aan te spreek. Die NGV stel eerder die sektor oop vir staatskaping en misbruik. ActionSA glo dat die staat eerder sy aandag moet fokus op die verbetering van die huidige gesondheidsorginstellings. Skakel in by die volgende episode vir die bespreking van partye se standpunte rakende plaasmoorde en landelike veiligheid. As jy van hierdie episode gehou het, onthou om dit te deel met vriende en familie en as jy self ook van julle gedagtes wil deel rakende hierdie kwessie, los hulle in die kommentaar afdeling.